gestelde Sondag na kerk en jy drink tee saam met die lidmate. En een lidmaat kom na jou toe en sê, moderne wetenskap bewys die Bybel verkeerd. Ek wonder wat sal mense se antwoord wees op so 'n stelling. Ja, en daar's nogal so 'n persepsie dat die teologie staan teenoor die wetenskap en dat jy moet kies vir die een of die ander. Met ander woorde, jy's of jy handhaaf of 'n geloofstandpunt of jy handhaaf 'n wetenskaplike standpunt. Maar jy's of in die een span of in die ander. En ek dink natuurlik nie dis waar nie. En die rede hoekom ek so sê onder andere is omdat die meeste van die mees prominente wetenskaplikes in die geskiedenis van die wetenskap was Christene. Ja. Of ten minste het geglo in God. Ten minste deïsties of wat ook al die geval mag wees, afhangende nou van wie 'n mens praat. Maar die meeste wetenskaplikes wat geweldige groot suksesse en deurbrake in die wetenskap gemaak het, was gelowiges en het geglo in God. So ek dink dis 'n valse tipe van 'n dualisme wat gestel word, want die twee is nie met mekaar in stryd nie. Wetenskap is 'n akademiese oefening wat die skepping van God bestudeer. Ja. En of jy glo dat God dit geskep het of nie, dit is wat jy besig is om te bestudeer. Jy's besig om God se skepping te bestudeer. Maar nou het ek 'n vraag, wanneer jy iets het soos die evolusie, wat eintlik poog om die Bybel verkeerd te bewys, raak jy nie minder wetenskaplik hoe meer jou doelstelling is om die Bybel verkeerd te bewys nie, die skepping verkeerd te bewys nie. Hoe meer jy dit wil doen, hoe minder wetenskaplik raak jy eintlik. Ja, beslis. En ek dink ook daar's baie keer 'n ironie daarin dat baie van die wetenskaplikes, wil ek amper in aanhalingstekens sit, baie van die wetenskaplikes volg nie regtig die wetenskaplike metode wanneer dit kom by party van hierdie goed nie. Korrek. Want daar's 'n geweldige klomp aannames. Neem evolusie, die evolusieteorie as 'n voorbeeld. Daar's 'n geweldige klomp voorveronderstellings wat jy moet aanvaar voordat jy enigstens met jou studie begin. En ek dink in wese is die teorie van evolusie doeteenvoudig 'n poging om 'n verklaring te gee van die oorsprong van die heelal wat God nie insluit nie. Ek dink dis waar dit ontstaan het en waar dit ontspring het. Was 'n poging om te verduidelik waar alles vandaan kom wat nie insluit dat God dit geskep het nie. Wat ons dalk wel kan sê is, tot vandag toe nog, is evolusie 'n teorie. Korrek. Dis geen bewese wetenskap nie. Daar is geen bewyse van Dis hoekom dit die evolusieteorie is. Daarom is dit nog steeds die evolusieteorie. En inteendeel, daar is geweldig baie bewyse teen evolusie, wat veral in die laaste 10 jaar of so na vore kom. Stephen Myers is besig met geweldige goeie werk om op 'n wetenskaplike basis, hy is 'n gelowige, maar hy's 'n wetenskaplike en 'n baie hoog aangeskrewe wetenskaplike, en hy's besig om op 'n wetenskaplike basis te bewys dat die teorie van evolusie eintlik 'n totaal buitensporige teorie is, wat op geen manier waar kan wees nie, wiskundig, doeteenvoudig nie moontlik is nie. En hy's nie die enigste een wat so glo nie, daar is 'n toenemende aantal wetenskaplikes wat uiteindelik, en ek dink dis baie later as wat dit veronderstel was om te gebeur, maar 'n toenemende hoeveelheid wetenskaplikes wat besig is om ontslae te raak van die teorie van evolusie, doeteenvoudig omdat dit nie wetenskaplik haalbaar is nie. Selfs ongelowige wetenskaplikes begin die evolusieteorie verwerp. Jy sal nou vir my kan sê watter reformator was dit wat gesê het, daar is geen duimbreedte op die aarde waarvan Christus nie kan sê dit behoort aan my nie. Ek dink aan so iets, ek dink aan so 'n stelling en aan die waarheid van daai stelling, dat God ook die God is oor wetenskap. En daarom dat, soos as ons terug sirkuleer na die begin, dat wetenskap nie moet staan teenoor die Bybel en die Bybel teenoor wetenskap nie. Gesels 'n bietjie met hoe iets soos argeologie, wat ook 'n wetenskap is, wat 'n rol argeologie het
in terme van hierdie stryd tussen die twee. Ja, ek dink ook in die argeologie en dit is interessant as 'n mens nou al gepraat het met argeoloë, gelowige argeoloë teenoor ongelowige argeoloë en geoloë, dan is dit nogal baie dikwels 'n interessante debat. En interessant om die verskille onder hulle te hoor, want daar is in die geologie en in die argeologie is daar gelowige wetenskaplikes wat sê die metodes wat ons gebruik in ons wetenskap is totaal vals en is gebaseer op valse aannames, wat baie interessant is. Met ander woorde, daai koolstoftoetse wat hulle doen om... Die koolstoftoetse onder andere is geweldig onbetroubaar en glad nie wetenskaplik nie. En dis maar een voorbeeld van vele. Wat wel interessant is daar was 'n aantal geleenthede al waar veral die argeologie baie aansprake gemaak het daarop dat hulle met 'n sekere ontdekking die Bybel verkeerd bewys. Of sekere gebrek aan ontdekkings die Bybel verkeerd bewys. Josh McDowell het 'n paar, is iets wat 'n mens maar na 'n bietjie kan gaan kyk. Josh McDowell het 'n geweldige interessante storie. Hy was 'n ongelowige. En hy het gedebatteer met Christen vriende op universiteit. En uiteindelik het sy Christen vriende vir hom gesê, maar jy's 'n slim ou, gaan bestudeer hierdie goed as jy dit nie glo nie. Hy het met hulle gestry oor die Bybel. En die akkuraatheid van die Bybel en die betroubaarheid van die Bybel. Hulle het gesê, maar gaan bestudeer die goed. Ja. En toe hy dit gaan begin bestudeer, toe is die bewyse vir die Bybel vanuit al sy studies so oorweldigend dat hy uiteindelik tot geloof gekom het. En uiteindelik 'n boek geskryf het. Evidence that demands a verdict, is later in Afrikaans ook vertaal en daar's 'n latere weergawe ook verskyn, waarin hy geweldig baie bewyse aanhaal vanuit die argeologie en ander velde, wat eintlik die Bybel reg bewys. Eintlik bewys dat dit wat die Bybel sê is betroubaar en is akkuraat. Ja. So ek dink baie keer is dit die geval. Ek dink in onkunde dink mens die wetenskap bewys die Bybel verkeerd. As mens regtig eerlike navorsing daaroor gaan doen, sal jy agterkom dat al is dit nie die doel van enige bepaalde wetenskaplike veld nie. Wanneer wetenskap eerlik gedoen word, word dit uiteindelik duidelik dat dit wat die Bybel sê waar is. Korrek. So onthou, wetenskap en die Bybel staan nie teenoor mekaar nie.